Die doel van hierdie video is om 'n agtergrond te gee oor IAS 2 met behulp van T-rekeninge vir 'n vervaardigingsonderneming. As ons na die periodieke voorraadstelsel kyk, is daar weer sekere staat van finansiële posisie items. Grondstowwe voorraad, werk in proses voorraad en klaarprodukte. Elkeen van hierdie rekeninge kan 'n openingssaldo aan die begin van die jaar hê. Hierdie openingssaldo word onmiddellik oorgedra na die nominale afdeling. Aan die einde van 'n finansiële jaar word die sluitingssaldo van elk van hierdie rekeninge vanuit die nominale afdeling weer oorgedra na die staat van finansiële posisie. Openingsvoorraad klaarprodukte word in die nominale afdeling ingesluit en dan afgesluit na koste van verkope. So ook word die sluitingsvoorraad klaarprodukte vanaf die nominale afdeling teruggevat na die staat van finansiële posisie item en afgesluit na koste van verkope. Dit is belangrik om te onthou dat op die periodieke voorraadstelsel is die oordrag terug na die staat van finansiële posisie alreeds teen die laagste van kosprys of netto realiseerbare waarde. 'N aparte afskrywing na netto realiseerbare waarde word dus nie gejoernaliseer nie. In plaas van die aankooperekening wat ons by 'n kleinhandelaar vind, is daar nou 'n vervaardigingsrekening. In hierdie rekening word die grondstowwe openingssaldo en die werk in proses openingssaldo ingesluit wat oorgedra is vanaf die staat van finansiële posisie items. Aan die einde van die jaar word die grondstowwe sluitingssaldo en werk in proses sluitingssaldo weer teruggevat na die staat van finansiële posisie. Verder sien ons bank of krediteure wat gaan oor grondstof aankope, betaling van arbeid, betaling van veranderlike bokoste soos byvoorbeeld water en elektrisiteit. Verder sien ons ook vaste bokoste toegedeel. Net soos op die deurlopende voorraadstelsel is daar 'n aparte bokoste T-rekening. Vaste bokoste aangegaan lê aan die debietkant. Die oordrag na die vervaardigingsrekening is aan die kredietkant. Die bedrag word bepaal deur vaste bokoste werklik aangegaan te deel met normale kapasiteit. Let asseblief op die gevalle waar normale kapasiteit nie gebruik word nie. Net soos op die deurlopende voorraadstelsel kan daar 'n oor- of onderverhaling van vaste bokoste wees wat direk in koste van verkope ingesluit word. As ons dan weer teruggaan na die vervaardigingsrekening, die voorraad wat gedurende die jaar vervaardig word, word oorgedra na 'n rekening met die naam koste van klaarprodukte vervaardig. Die oordrag na die koste van klaarprodukte vervaardig rekening is nie verpligtend nie. Die oordrag kon direk na die koste van verkope rekening gedoen word, want dit is in elk geval waarheen ons hierdie T-rekening sou afsluit. In koste van verkope is daar dus nou openingsvoorraad, sluitingsvoorraad, koste van klaarprodukte vervaardig en ook enige oor- of onderverhaling van vaste bokoste. Daar is nie 'n afskrywing na netto realiseerbare waarde nie, aangesien op die periodieke voorraadstelsel daar nie 'n aparte inskrywing vir dit is nie. Daar is ook nie 'n abnormale verspilling van grondstowwe nie. Die koste van verkope T-rekening word afgesluit na die handelsrekening waar ons dan die bruto wins kan bepaal.